Psalm 37, een psalm van David. Dit is een langerige, maar een wonderlijke psalm. Lees gerust Psalm 37, voordat jy verder na hierdie paar notas luister. Die perspectief van Psalm 37 is waar David gelowiges bemoedig om die Here te vertrouw, want daarin lê al die dimensies van heil, terwijl die goddeloze uiteindelijk vernietig gaan word en gaan vernietiging beleef ten spijte van tydelike voorspoed. En dis een psalm wat van toepassing is as mens wonder of dit die moeite werd is om die Here te dien. Een mens moet die kwaaddoeners beny of hulle jou vir hulle vervies nie of hulle verag nie, want hulle gaan soos plante tot niet. Het is interessant, mens kry heel wat oor plante, vers 2, vers 20, vers 35 in die psalm. Jy moet die Here vertrouw en goed doen en die veiligheid geniet van die land waarin jy woon. Het is interessant dat die begrip land en aarde ook verschillende keren voorkom in vers 3, vers 9, vers 11, vers 18, 22, 27, 29, 1:34. Jy moet jou verblij in die Here en dan sal hy jou gee jou hartsbegeertes. Jy moet jou weg aan die Here oorlaat, jou leven aan hom toe vertrouw en hom vertrouw, en hy sal vir jou sorg. Hy sal sorg dat jou onskuld helder en duidelijk sal word. Jy moet stil wees voor die Here, jy moet voor hom swyg en geduldig op hom wag. Moet nie vies wees en jaloers wees op die goddelose man wat voorspoed beleef nie, en moet nie bekommer oor hulle bose plannen nie. Moet nie daar oor kwaad word nie, want dit lei net tot jou eie nadeel. Die bose sal in elk geval vernietig word, maar die wat die Here vertrouw, besit die land of besit die aarde. Dis net een kort tydjie, dan sal die kwaaddoeners weg wees. Die sagmoediges en die nederiges sal daarenteen die aarde of die land erf en daar oorvloedige vrede hê. Mens kan het sien in vers 3, hulle woon in veiligheid. Die godlose maak slinkse planne, maar God lag daaroor, want hy sien die oordeelsdag nader kom. Die godlose maak gereed om die opregtes met geweld te na te kom, maar hulle eie wapens sal hulle vernietig. Het is beter om liever min te besit en om vroom te wees, as om baie goed te hê maar goddeloos te wees, omdat die Here die godlose vernietig en die regverdiges ondersteun. Die Here ken die lewensdae van die regverdiges, en hulle erfenis, hulle verblijf in die land sal vir altyd bly. In slechte tye en selfs in hongersnood sal hy vir hulle sorg. Die godlose sal omkom soos gras wat in 'n veldbrand verbrand word. Die godlose leen geld en gee dit nie terug nie, maar die regverdige leen oorvloedig uit aan ander. As die Here iemand seën, sal hy die land besit, die aarde besit, maar die wat hy vervloek, word uitgeroei. Die Here bepaal die pad en die rigting van die opregte, en hy het 'n welbehaag daarin. Selfs as so een struikel, sal hy nie val nie, want die Here ondersteun hom. David het in sy lewensdae nog nooit gesien dat die regverdige eensaam en verlate is, of dat sy kinders moet bedel verkos nie. Hierdie mens leen makkelijk uit, en sy kinders word seën vir ander mense. As jy die kwaad vermy en goed wat doen wat goed is, dan sal jy vir altyd kan woon in die land, want die Here het die reg lief, en verlaat sy gunsgenote nooit. Hy bewaar hulle vir altyd veilig, maar die godlose se nageslag vergaan.
Regverdige sal die land of die aarde besit en altyd daarin woon. Regverdiges verkondig wysheid en regverdigheid, want die gebooie van God is in hulle hart. So interessant, hier gaan het oor die nieuwe hart, wat ons ook kry in Esegiel 36 vers 26. Die godlose soek actief om die regverdige te vernietig, maar God verhinder dit en sorg dat hy vrygespreek word. Daarom vertrou op die Here en volg sy voorskrifte. Hy sal jou ophef en jy sal die land besit, die aarde besit, maar die godlose word uiteindelik vernietig. Hy self het dit in sy lewe gesien, hy is 'n ooggetuie daarvan. Die godlose floreer eers soos 'n inheemse boom, maar verwelk dan en verdwyn. Die opregte is daarenteen sy toekoms, is een van vrede. Daar is 'n toekoms vir die man van vrede. Oortreders se toekoms word beëindig. Opregte skuil by die Here en word deur hom beskerm. Let op die rol van plante en ook die woorde van die aarde en die land in die psalm. Is interessant, hier kan ons misschien sien wat is die Bybelse filosofie oor land of die eiendom van grond. Die Here is die een wat gee. Vrede en veiligheid in die land is 'n ander tema in hierdie psalm. Daarom die opsomming om die Here te vertrou, te dien en by hom te skuil is 'n langtermyn belegging wat woonplek, veiligheid en vrede bring. Moenie jou steur aan goddelose wat oënskynlik floreer nie. Hulle einde en vernietiging is seker en dis voor die deur.